Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie week na les 2, tekens van goddelikheid, vir 5 tot 11 Oktober, en ons is vandag by Dinsdag 8 Oktober, die genesing van die man wat blind gebore was, deel 1. Ons gee teksvers vir hierdie week, vat ons in Johannes 11 vers 25 en 26. Jesus sê vir haar, Ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe, en elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Dit is Johannes 11, vers 25 en 26. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot voorreg ons het om weer die woord te open en daaruit te leer. Ons bid u, Gees van God, mag u asseblief elke woord op ons hart skryf. Mag u ons lei en aan ons die woord verduidelik wat u ingegee het. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy saam met ons inskakel vir vandagse les. Ons wil ook baie dankie sê vir elkeen wat die duimsop knoppie druk. Onthou, as jy die duimsop knoppie druk en die share knoppie, dan gaan hierdie beskikbaar wees vir meer mense. En so kan jy ons ondersteun sonder dat dit 'n sent kos. Ons wil ook baie dankie sê vir die wat ons wel finansieel ondersteun. As jy dit nog nie gedoen het nie en so verlang om ons op daai manier ook te help, die bankbesonderhede is in die beskrywing van die video hieronder. Kom ons gaan dan na vandag se les toe. Dinsdag 8 Oktober. Die genesing van die man wat blind gebore was, deel 1. Die les vra ons om kyk na Johannes 9 vers 1 tot 16 en vra hulle wat het die disippels gedink was die oorsaak van die man se blindheid en hoe het Jesus hulle valse oortuigings gekorrigeer? Nou kom ons kyk Johannes 9 vers 1 tot 16. En toe hy verbygaan, sien hy 'n man wat blind was van sy geboorte af. En sy disippels vra hom en sê, Rabbi, wie het gesondig, hierdie man of sy ouers, dat hy blind gebore is? Jesus antwoord, hy het nie gesondig nie en sy ouers ook nie, maar die werke van God moet in hom geopenbaar word. Ek moet die werke doen van hom wat my gestuur het, solank as die dag is, die nag kom, wanneer niemand kan werk nie. Solank as ek in die wêreld is, is ek die lig van die wêreld. En toe hy dit gesê het, spuug hy op die grond en maak klei van die spuug en smeer die klei aan die oë van die blinde man en sê vir hom, Gaan was jou in die badwater Siloam, wat vertaal word uitgestuur, en hy het gegaan en hom gewas en hy het siende teruggekom. Die bure dan en die wat hom vroeër gesien het, dat hy blind was, sê toe, is hy nie die een wat gesit en beerle het nie? Ander sê, dit is hy, ander weer, hy lyk na hom. Hy antwoord, dit is ek. Hulle sê vir hom, hoe is jou oog geopen? Hy antwoord en sê, die man wat Jesus genoem word, het klei gemaak en op my oog gesmeer en vir my gesê, ga na die badwater Siloam en was jou. En ek het gegaan en my gewas en ek sien. En hulle sê vir hom, waar is hy? Hy antwoord, ek weet nie. Hulle bring hom na die fariseers, die man wat vroeër blind was. En het was Sabbat, toe Jesus die klei gemaak en sy oog geopen het. Die fariseers vra hom toe weer hoe hy siende geword het. En hy antwoord hulle, hy het klei op my oog gesit en ek het my gewas en ek sien. En sommige van die fariseers sê, hierdie man kom nie van God nie, omdat hy die Sabbat nie hou nie. Anders sê, hoe kan 'n sondige mens sulke tekens doen? En daar was verdeeldheid onder hulle. Nou waar kom die disippels daaraan dat hierdie man se siekte moontlik met sonde gekoppel kan wees? Wel, as ons gaan kyk na Exodus 20 vers 5, lees ons, Jy mag jou voor hulle neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Heer jou God is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En dan 2 Kronieke 26 vers 16 tot 21, lees ons hierdie verhaal, Maar toe hy sterk geword het, was sy hart hoogmoedig, so dat hy baie verkeerd gedoen en ontrou gehandel het teen die Heere sy God, want hy het in die tempel van die Heere gegaan om offerrook te laat opgaan op die reekaltaar. Maar die priester Asaria het hom gevolg en 80 priesters van die Heere, flikse manne,
saam met hom en teen koning Hosea opgetree en aan hom gesê, dit kom u nie toe, Hosea, om vir die Here offerrook te laat opgaan nie, maar aan die priesters, seuns van Aaron, wat geheilig is om te offer, gaan uit die heiligdom uit, want u het ontrouw gehandel, en dit sal u van die kant van die Here God nie tot eer strek nie. Maar Hosea het woedend geword, en terwyl hy met die wierookpan in sy hand woedend was op die priesters, slaan die melaatsheid op sy voorhoof uit voor die oë van die priesters in die huis van die Here langs die reukaltaar. So, baie duidelik kan ons sien dat het wel kan gebeur dat sonde met siekte gekoppel kan word. Ons het ook gelees waar die man by die bad van Bethesda, nadat Jesus hom gesond gemaak het, en Jesus hom later toe weer gesien het, het Jesus vir hom gesê, moet nou nie weer gaan sondig nie, dat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. So dit wil so voorkom, maar nie in elke geval nie. Want hier sien ons dat Jesus aan hulle wys dat hierdie was 'n hoër doel gewees, hierdie man se siekte. En die doel was dat God daardeur verheerlik gaan word. Nou die lesie sê vir ons hierso, hierdie vertelling het sekere ooreenkomste met die skepingsverhaal toe God die eerste man uit die stof van die aarde geformeer het, wat ons lees in Genesis 2 vers 7. En Jesus wat nou klei gemaak het om die blinde man te voorsien met wat van sy geboorte af ontbreek het. So hierso sien ons baie baie interessant, waar Jesus hierdie man ietsie gee wat afwesig was van sy geboorte af. Dit wat nie bestaan het nie, het die Here aan hom teruggegee deur klei te vorm. En dit laat die mens dink aan die klei wat God gebruik het om die mens te skape. En die feit dat die Here iets aan hom teruggegee het, iets geskape het, in hierdie genesing wat nie bestaan het nie, laat jou dink aan die heelal waar God gesê het, laat daar lig wees, en daar was lig uit niks uit nie, het die Here die heelal geskape. En hierdeur het die Here gewys, hy is daai skepper God. Nou wat ook interessant is, dat wanneer Johannes hierdie verhaal skryf, brei hy baie meer uit, is die vertelling gaan meer oor die bespreking tussen hierdie man wat gesond gemaak is en die godsdienstige leiers. En ons sien dat hierdie godsdienstige leiers geroep word en hulle dan eerstens sien dat hierdie is op die Sabbat gedoen. Nou volgens hulle traditie was gesondmaking op die Sabbat verbied gewees, maar dit is nie volgens die Bybel nie. En ek wil dit net graag baie baie duidelik maak. Die Bybel praat nêrens dat 'n mens nie iemand mag genees op die Sabbat nie. Dit was 'n mensgemaakte traditie gewees. Daarom het die Fariseërs Jesus as 'n Sabbatsoortreder gereken en gesê dan hy kan nie van God af wees nie want hy hou nie die Sabbat nie. Maar dan was daar verdeeldheid gewees, want ander het nou weer gesê, maar as hy 'n sondaar is, hoe kan hy sulke groot kragtige dade doen? Want onthou nou, hierdie man is van sy geboorte af blind gewees. So hierdie was 'n magtige daad gewees, wonderwerk wat Jesus hier verrig het. En soos wat die lesie sê, was daar verdeeldheid onder hulle gewees. Nou, hierdie blinde man kon sien wie Jesus is. Maar die godsdienstige leiers was blind. Hulle kon nie sien wat was Jesus se werklike identiteit nie. Nou die vraag aan die einde van die dag vra, wat moet hierdie verhaal aan ons sê oor die gevare om so deur ons eie geloofs-oortuigings en tradisies verblind te wees, dat ons die duidelike waarhede dalk so maklik kan miskyk? Ek het vir 'n Pinksterprotestante pastoor, het hom gepraat oor die Sabbat, en hy het vir my gesê, weet jy, daar is soveel geleerdes, professore, wat hierdie Sabbat kwestie al so lang deurstudeer het, en hulle allemaal het op dieselfde slotsom gekom, dat die Sabbat hoef nie gehou te word nie. Hoe wil jy nou 'n ongeleerde, 'n sondaar, as ek het nou in ander woorde kan sê, wil draai opstand in hierdie heiliges, as ek het so kan stel? Hoe waag jy nou te sê jy is reg en hulle is verkeerd?
Soos wat hulle met hierdie man gesê het, man, jy's 'n sondaar. Ons sal nou sien in môre se gedeelte van hierdie wonderwerk. Het sê hulle vir hom, maar ag man, jy's net 'n ou sondaar van geboorte af. Wat weet jy? Jy kan nie ons kom leer nie. En mense kan so vas wees in hulle tradisies. So vas in hulle geloofsoortuigings. Maar ons moet versigtig wees om altyd net te dink ander gelowe of ander denominasies doen dit. En ons moet versigtig wees, want ons sal nie weet voordat ons nie ordentlike ondersoek ingestel het nie. En ek dink die vraag wat ons elkeen onsself moet afvra is, glo ek wat ek glo omdat my ouers dit glo of omdat die predikant so sê, of glo ek dit omdat ek dit self in die Bybel ontdek het deur studering van die Bybel. So daarom is dit baie, baie belangrik om te weet wat die Bybel sê. En onthou, die duivel het ook die Bybel gebruik. Maar Jesus se antwoord was, en ek sê dit altyd, daar staan ook geskrywe, toe die duivel omtraai versoek deur die Bybel te gebruik. En wat vir ons sê, dat ons moet weet wat die hele Bybel omtrent 'n onderwerp sê. En so sal ons weet of dit die waarheid is. Kom ons kyk weer na die vraag aan die einde van die dag. Wat moet hierdie verhaal aan ons sê oor die gevare om so deur ons eie geloofsoortuigings en tradisies verblind te wees dat ons die duidelike waarhede dalk so maklik kan miskyk? En weer eens, niemand is gevrywaar van dit nie. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot voorreg wat ons gehad het om hierdie lesie saam te bespreek. En ons bid, Heer, asseblief, dat U die blindheid van ons oë sal af wegvat. Dat U die klei sal aanmaak, Here, dat ons het sal skoon was. En dat ons kan siende wees, gelei deur U gees. Dat ons geloofsoortuigings en ons tradisies weggewas sal word, wanneer het kom by die waarheid, en waar dit die waarheid vervang. Ons pleit dit asseblief, Vader, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle vandag saam geluister het. En asseblief weer eens druk daai like knoppie. Dit gaan ons baie help sodat ons hierdie kan versprei en hierdie bediening ook verder kan uitbrei. Tot volgende keer. God se ryke seën.